So ek wil julle eintlik voorstel aan Marinus. Dis die tweede helfte van Apex. Julle sien hom nie baie op die video's en goed nie, maar Marinus is bietjie saam met my op tene. Ons was gister by Tapkar gewees. Toe het ons bietjie die venue gaan uittoets. Ons het die ultimate package of die ultimate bundle van JDK wat ons beskikbaar het op ons webwerf, het ons saamgevat en die hele combo gaan toets. So ons was vroegoggend daar, Koue oggend. Baie baie Spierwit geryp, ys langs die water. So goeie toestand om dit in te begin toets. Ja, ons het regtig gedink ons gaan nie regtig baie vis optel vir die dag nie, maar ons was verbaas geweest. Ons het begin op die combo self, ons het rondgespeel, die goed gekombineer rondom 'n ultimate package, alles van JDK, en ons het die hele dag lank vis gevang net op hierdie produkte. Die goed het mekaar so goed gekomplementeer. Wat lekker was daarvan, omdat ons vroeg al was met die baie koue weer, regdeur soos die dag warmer geword het, laatmiddag weer nog warmer, het die vis heeltyd bly byt, maar dit het heeltyd verander deur die dag. Waar ons vroegoggend met 'n suiwer Mawa combo begin het, het ons die middag geëindig op 'n Mano en Tate combo. En dit het die hele dag het dit vir ons vis gegee. En al wat ons gedoen het, is om in hierdie vyf produkte rond te speel en aan te pas soos die dag verander het en die wind verander het en goed. En dit was 'n suksesvolle dag gewees vir ons. Ons het die deegies gemaak. Johan het vir ons 'n mooi video gemaak hoe om die deegies te maak. Ons het die deegies bymekaar gesit. Ons het die floats gehardloop. Ons het ja gemeng. Ons het letterlik het ons Mawa floats gevat en Manu deegie opgesit en ons het vis opgetel. Soos Marina sê, ons het vroegoggend het ons begin op die Mawa, het ons vis opgetel soos die sonnetjie begin skyn het en die dag het beter begin raak, het ons Manu en later hier van so 12 uur se kant af het ons mooi 2-3 kg karps gevang, een na die ander een. Op net die Mawa, op die Mawa deegie en die Mawa float op een hoek, die Manu deegie en die Manu float op die een hoek. En op die bol het ons hom geflat met tate. So met hierdie ultimate bundle wat julle kan kry op ons webwerf, kan julle regtig die hele dag lank mooi en lekker vis vang. Ja, en al soos ek sê, al wat jy doen, is jy speel tussen dit rond. Begin met 'n Apex booster saam met jou Mawa. Kyk wat maak hy. Skuif aan later Manu Tate of net 'n skoon Manu of 'n Manu Mawa. En so werk jy hom deur die dag. Jy gaan gou agterkom waar op die vis byt en wat die vinnige tempo gee. En so pas jy net aan. As daar weeromstandighede verander, die wind begin waai, wind verander rigting, as dit begin bewolk raak, pas jy weer net aan. En tussen hierdie produkte wil ek amper so ver gaan as om te sê jy gaan 'n vis gewaarborg wees vir die dag. So dis regtig, die JDK produkte lewer goeie vis. Terugvoering is baie positief. Ons ervaar dit baie positief, veral die wit Ayaya voer is ook regtig, dis 'n game changer. En jy sal ruik as jy hom oopmaak en hom meng ook. Dit is 'n besonderse reuk wat uit die Ayaya uitkom. En as jy dit begin kombineer met die Mawa poeier, die Manu poeier, die paste, dan jy kan nie anders as om nie 'n vis te vang nie. So ons is baie gelukkig. Ons het nou al 'n paar keer gesê ons het volle vertroue in die produkte. So julle kan regtig gaan kyk op ons webwerf. Dit is beskikbaar daar. Die Ultimate Bundle is daar beskikbaar vir R660. En dit sluit jou koerierkoste in. En jou koerierkoste. So ons stuur hom vir jou dan na jou naaste Puro locker toe. Ek het dit al 'n paar keer gesê, maar al wat jy doen as jy die bundle in jou kaart het, kies collection, ons vat dit van daar af en dit word direk na jou naaste locker toe gestuur. En afhangende van waar jy bly, het ons al bestellings die oggend gekry en die middag was dit by die persoon wat dit bestel het. So dis regtig nie 'n lang tyd nie. Jy hoef nie winkel toe te ry om dit te gaan koop nie. Jy kan dit net op ons webwerf bestel. Ons lewer hom in jou locker af. That's it. Dis hy. So, ons voorstelle op die kombos wat ons gebruik, sal ons nog verder met julle deel. Onthou net, dit is wat ons voorstel, dis wat ons gebruik en ons hoop dit werk vir julle. Ons sê nie vir julle doen dit so en doen dit so nie, ons sê net vir julle wat werk vir ons. En ons sal die fotos in die video share en julle sal die resultate sien. Manne, geniet hom, enjoy, cheers. Dankie, sien weer.